Goeiemôre. Het jy al gewonder hoekom gee mense op? Mense gee op verhoudings, op huwelike, mense gee op besighede, op verhoudings, op vriendskappe, mense gee op selfs op kerke en rugbyspanne. Hoekom gee mense op? Ek dink daar is so drie redes wat ek wil uitlig. Die eerste is, mense gee op wanneer hulle hulle self die opsie gee om op te gee. En daarom moenie verbaas wees as jy opgee wanneer opgee 'n opsie was. So dis die eerste een. Mense gee op want hulle het die opsie om op te gee. Die tweede ding is, mense gee op wanneer hulle nie die eindpunt kan sien nie, wanneer hulle visie beperk word. Florence Chadwick is bekend vir die eerste vrou wat die Engelse Kanaal deurgeswem het, en sy swem 'n volgende rekord van die Catalina eilande na die Kaliforniese kus, 42 km. En na 16 ure se swem kom daar 'n misbank oor en sy kan nie die strand sien nie en sy gee op en sy klim terug in die boot, en toe sy in die boot klim en die mis verdwyn, was sy minder as 1500 km van die kus. Sy het opgegee want sy kon nie die eindpunt sien nie. Haar visie was versper. 2 maande later het sy dit reg gekry en daar was weer mis, maar sy het haar eindpunt gevisualiseer en dit behaal. 'n Derde rede hoekom mense opgee is omdat dinge moeilik raak, omdat dinge hard is. Nou vriende, u weet en ek weet, niks wat die moeite werd is maklik nie. En daarom het die Here ons geroep om klaarmakers te wees, om deursettingsvermoë te hê, om aan te hou. In Spreuke 4 vers 25 tot 27 gee die Here vir ons hierdie mashels. Mashels is kort, kernagtige, wyse spreuke wat ons met God se orde belyn. En die Spreuke skrywer skryf daar: hou jou oë op die pad vorentoe. Kyk reguit voor jou uit. Baken jou koers af. Dan sal jy seker wees van elke tree. Moenie links of regs afwyk nie. Hebreërs sluit aan in Hebreërs 12: hou jou oë gefestig op Jesus, die begin en die volëinder van geloof. Vriende, ek wil jou uitdaag wanneer dinge moeilik raak, wanneer jou visie beperk raak, wanneer jy oorweeg om op te gee. Psalm 23 herinner ons, die Here is my herder, ek stap agter hom aan. Ek kom niks kort nie, ek hou my oog op hom, ek is seker van elke tree wat ek gee. Mag jy met sekerheid jou doelwitte najaag en deursettingsvermoë om met God belyn te wees en agter hom aan te loop. Amen.